Openbaring wil ons ook theologie leer. Openbaring is een levensboek. Dit is niet een boek wat los van die leven gebeurt. Dit wil voor ons leer om elke dag een sinvolle leven te leven. Dit wil ons leer om vanuit die boek die kolletjies te connecteren naar elke dag toe. En ik moet zeggen, voor mij persoonlijk was dit niet altijd makkelijk, nie, want die Bijbel was voor mij een losstaande boek, maar ik het niet rechtig geweet, hoe breng ik Bijbelboeken in mijn leven in? Nie. Misschien omdat ik niet uit hulle uitgeleef het, nie, maar net naar hulle toe gegaan het, als ik iets zoek, dan moet ik gauw weten wat sê die Bijbel oor A, B of C. Maar kom ons doen sommer net een interessante oefening in ons. Kijk net een beetje wat het ons tot nu toe al geleer. Ik wil net, en ik wil één lijn vat, en die lijn wat ik wil vat is dat die ons Vader, eindelijk, soos wat Jezus ons leert om in ons Vader te bid, dat openbaring is eindelijk die beeldrijke verklanken van die ons Vader. Kom ons kyk. Ons ken allemaal die gebed van ons Heer Jezus, wat hij ons geleerd heeft, Matthäus 6. Ek van die Matthäus 6 weergawe, Lucas 11, so ons Vader gebed is korter. Allemaal weet, die ons Vader begin soos laat uw naam geheilig word. Nou, als je openbaring leest, dan, als je openbaring 4 leest en openbaring 8, dan heb je een visuele beeld van wat het betekent om te vragen: laat je naam geheilig worden. Johannes, vat jou samen de Heilige Geest in de hemel in, onthou julle. Je ziet God op zijn troon. Je ziet allemaal wat daar in die hemel rondom hem is, die wie is wie. Het ons vir mekaar gesê, en jy sien ook die wat's wat, wat doen hulle? Hulle aanbid hom, hulle loof God, hulle weet hy is die skepper, hulle weet die hele heel alles syne, hulle weet hy is die almachtige, hulle weet jy buig voor God, en hulle sing hierdie vreugdevolle lofliedere. Dit spoel oor die hemel, dit echo deur die hemel, die lof aan die Allerhoogste. En jy kry dus een baie duidelijke idee, hoe moet jy Godse naam heilig? So as jy jouself die vraag vraag, Here, ek bid elke dag die ons Vader, laat die naam geheilig word, hoe lyk een verhoring van daar die gebed in my leven? Dan sê openbaring vir jou, weet jy, so lyk dit in die hemel, en so doen die hemel dit. Hulle tel Godse naam op met eer, en hulle gee inhoud aan, hulle sê, hy is die skepper, hy is die verlosser, hy is die instandhouder, hy is die Here wat weerkom. En hulle buig voor hom, dat is altyd eerbied, dat is altyd diep respect. So openbaring 4, openbaring 8, al daardie tekste leer jou, hoe word God sy naam geheilig, in visuele vorm, in narratieve vorm. Kom ons van die volgende bede. Laat die wil geskied, so in die hemel, so op aarde. Jy van die kernbedes, net soos al die ander van die ons Vader. Jy vra vir die Here, jy wil in hemel en op aarde. Nou neem Johannes jou visueel beeldryk in die hemel in, jy kan het in een geestesoog sien, en jy weet hoe lyk Godse wil in die hemel, en jy kan het op die aarde gaan uitleef. Jy weet in hoofstuk 5, het jy gesien, Christus neem die boekrol in die hand van God, alle mag is syne. Geweldige beeld. So jy weet as een gelovige, wanneer jy die harde pad doen, wanneer die klaagliedere 3 sy klippe kou, dis wat klaagliedere 3 sê, as die leven nou regtig hard is, dan kou jy grys klippe. Dan gaan die leven regtig nie goed nie. Maar dan weet jy, jy weet as een gelovige, terwijl ek bid, laat die wil geskied in die hemel so op aarde, het ek in die hemel gesien in die geloof, Christus het alle mag. Ek het gesien hy regeer. Ek het gesien, hy hou die wereldgeskiedenis in sy raadsplan hou in sy rechterhand, want hy het as die lam in die hemel ingestap en die boekrol geneem. En ek het in hoofstuk 6 gelees, dat al die slechte dinge wat in die wereld gebeur, het is nie asof het Godse aandag ontglip nie. God weet het, hy weet as die ruiters wat ry, die wit perd en die val perd en die swart perd en die rooi perd. En dit sal gebeur tot by die wederkoms.
So of ek hier bly en of ek daar bly en of ek deur bly, die lewe is hard. En as jy gedink het, dit is net in Suid-Afrika, dis wêreldwyd. Ek lees in die boek van George Barna, if everything is so good, why do people feel so bad? Oor hoe die dinge mekaar val. Wat is sy naam? CJ Gupta, baie bekende Amerikaanse terapeut, wetenskaplike, wat 'n program maak oor hoe skrikwekkend Amerika uit mekaar val die afgelope 3 jaar in terme van geestesgesondheid. Dat selfdood 30% styg. Dat jong mense geen hoop het nie. Hy sê dis 'n pandemie soos vigs. Hy sê hulle kan nie voortbly in die doodshuise om net vinnig genoeg deur alles te prosesseer nie. Dis die land waartoe almal wil immigreer. Dis tans nog die nommer 1 immigrasiedestinasie in die wêreld. Maar die wiele val af. Ons praat van werkloosheid. Marietjie vertel van 'n program wat sy gekyk het vir my net nou dat die eiland waar die maffia mense is, Sicilië, 75% werkloosheid het. 75%. Dan sê ons die wêreld, sê ons Jesus, maar niemand kry so swaar soos ons in Suid-Afrika nie. Maar jy leef in 'n wêreld en dan sê jy vir jouself, Openbaring sê vir jou, wêreld is hard tot by die wederkoms. Dis nie 'n grapie nie, maar dit beteken nie my God het nie al die mag nie. Wat doen ek in hierdie tyd? Die vraag. En dit het Openbaring 10 en 11 vir my visueel gesê. Nou goed, wat doen jy? Gaan jy nou op 'n klip sit? Gaan jy nou in 'n grot wegkruip? Gaan jy nou 'n banker bou? Gaan jy die kloostermure hoër bou tussen jou en die wêreld? Gaan jy emigreer na 'n eiland toe waar daar niemand anders is nie en dan hoop jy maar vir die beste? Of gaan jy dalk saam met Elon Musk oorweeg of jy dalk oor 'n paar jaar Mars toe kan gaan, want hy bou nou 'n Marsmasjien. $500,000 en dan kry jy 'n retourkaartjie gratis terug, sê Musk. Wil jy dalk nou dit doen? Wil jy dalk nou space colonialism doen omdat jy nou bang geraak het? Wat moet jy doen? Nee, jy eet die woord. Dis wat Openbaring van jou vra. In 'n tyd soos hierdie, Openbaring 10, eet jy die woord. Jy neem God se woord as proviant. Jy kry die regte kos. Jy kom leef uit die woord. Die woorde dra lewe. Al is jy die enigste ou wat dit doen, soos Petrus in Johannes 6, net om dit te konnekteer na Petrus toe. Onthou jy Johannes 6? Petrus sê, dis nie visioene en openbarings en wonderwerke wat geloof wek nie. Mense het pas 'n wonderwerk gesien in Johannes 6. Jesus het een van sy heel grootstes gedoen. Hy het brood gegee vir 5000 plus mense. Net die mans alleen was 5000. En binne 24 uur is al 5000 mense weg. Jy moet dit gaan lees. Net die disippels bly oor, want Jesus weier om weer 'n wonderwerk te doen. Want jy sien, Jesus speel nie in mense se behoeftes in nie. Wants and needs. Hy sê, een keer was genoeg. Hy sê, wat julle nou moet leer, is ek gee die brood wat lewe gee. Ek is die ewige brood. Sê hulle, nee wat, ons stel nie belang nie. Want sodra jy 'n wonderwerk het, wil jy nog een hê en nog een, dan word jy 'n religieuse diensverskaffer. Ons maak die koning, jy gee vir ons dienste. En Jesus sê, ek is nie een one-stop religious shop nie. Gaan dit nie vir julle doen nie, weier. En dan loop almal. Dan vra Jesus vir Petrus, wil julle disippels nie gaan nie, dis nou die goeie geleentheid. Want die skare is nou af, hoe sê ek altyd, how to grow your church from 8,000 to 12 in 24 hours. Dis wat Jesus daar doen. Dis letterlik. Gaan kyk, daar bly 12 ouens oor. Vorige dag was daar 5,000 plus, daar is 12 oor. In jou geval sê Jesus is nog 'n duiwel, gaan vir 11, going for 11. Maar vra Jesus vir Petrus, dis nou julle kans om te hardloop. Wil nie gaan nie. Dan sê Petrus, u het die woorde wat lewe gee. Here, ek kom nie vir wonderwerke nie, ek kom vir u woorde. Dit voed my, it sustains. Dit is sustainable energy. Daarmee kan ek lewe. So die kerk word die eters van God se woord. Die dieet waarop die kerk is, wat oorleef, is God se woord. Dis die lig vir jou pad, lamp vir jou voet. En dan het ons gesien in Openbaring 11, hoe doen jy dit? Ja, dis 'n visuele beeld, jy word soos die twee getuies, jy die krag van die gees, maar jy weet die kerk gaan ook ly, die kerk gaan ook doodgemaak word. So jy is nie verras as Christene swaar kry nie. Dis baie sleg nou nog, as Christene oral uitgeban word en selfs in die eerste wêreldlande. As George Yancey, Amerikaanse sosioloog, 'n boek skrywe en sê Christianophobia, fobie vir Christene is nou gelykstaan dan antisemitisme in Amerika. Dat Christene is nou regtig waar uitgestoot
in baie plekke. Dan weet jy dis hoe dit is, maar jy hou nie op om keurig stylvol te leef nie. Jy doen Kolossense 4 vers 5, wat Paulus sê, tussen buitenstanders moet jy met wysheid lewe en jou woorde moet met sout besprinkel wees. Jy sien net die sout van die wêreld nie, soos Jesus sê dit ook, maar jou woorde moet met sout besprinkel wees. Jy moet met wysheid lewe, jy moet dink wat jy doen. So Openbaring word 'n pragtige teks oor hoe geskied God se wil in die hemel en op aarde. As ek bid, laat die koninkryk kom. Wel, ons kom nog by Openbaring 19 een van die dae, so ek wil hom nou nie vooruitloop. Maar Openbaring 19 vat jou na die einde van die eindtyd toe. Die ruiter op die wit perd, ons gaan dit lees, waar daar 'n bruilof plaasvind en daar genooides is. So jy weet presies, jy kan presies sien hoe die wêreld se einde gaan wees. Wel, ons het dit in hoofstuk 7 gesien. In hoofstuk 7 het ons gesien hoe eindig die laaste dag. Daar's ouens wat staan en daar's ouens wat lê. Einde hoofstuk 6, klomp ouens lê, klomp ouens staan. En as jy dit weet, dan leef jy getroos. Dan ek het dit al gesê wat ek baie keer my hart net breek. Dat ek net vir myself sê, o, is dit moontlik? As iemand vir jou kom sê wat 40 jaar se Voyager myle in kerk besoek het, wat vir jou sê, maar wat lê vir my voor? Ek weet nie, ek is bang as ek nou moet sterwe. Wonder jy, hoe het hierdie evangelie nie aangeland in mense se lewens nie? Het ons dit nie met krag oortuiging verkondig nie? Kon die geestelike leiers nie die dots connect nie? Of sit mense net daarin hoor en maak dit nie hulle eie nie? Maar as jy bid, laat die koninkryk kom, is dit 'n baie gewigtige gebed. Jy vra Here, u koninkryk, laat dit aanbreek. Wat bid jy? Wel, hoofstuk 7 wys vir jou. Jy bid dat jy staande bly, dat jou klere gewas is in die bloed van die lam. Jy bid dat hierdie fees van die hemel op die aarde ook sal aanbreek. Openbaring 7, Openbaring 19. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En dan sien jy in hoofstuk 7 hoe die kerk dag tot dag hulle word gemerk. Ons gaan dit nou ook weer sien in hoofstuk 14. Die kerk se daaglikse brood begin daar waar Christus sy kerk geestelik merk. So ek gaan dit nou ons gaan nou daarby kom in Openbaring 14. So kom ons hou dit. Openbaring 12 het ons gelees saam met Rudolf, dat die kerk arendsvlerke kry om in die woestyn versorg te word. Onthou julle vir 1260 dae, 3,5 jaar, 42 maande, 3,5 dae, al die beelde is dieselfde. Die Here sê, al is jy in die woestyn, ek sal elke dag daar wees, met manna. Dit sal soos Exodus 16 wees, ek sal vir jou sorg, dag vir dag, een dag op 'n slag. Gee ons ons daaglikse brood, die Here sê, graag, vertrou my dan vir daaglikse brood. En soos ek altyd sê, ek het nog nooit 'n Christen nêrens op die wêreld gekry, nie in Suid-Afrika nêrens, wat nie brood vir vandag het nie. Die probleem is oor 6 maande. Here, wat gaan nou gebeur oor 'n jaar? En sê nou net die pensioene gaan, en sê nou net dit. Maar die Here het gesê met bekommer oor 6 maande, sin nie, want hy het nog nie gegee nie. En daarom is Jesus baie skerp in sy Matteus 6, sê daar wat hy, onthou julle daar wat hy vertel van daar vers 33, Matteus 6 van, en soek eers die koninkryk van God, maar net voor dit daarvan af vers 25 sê, julle klein gelowiges, kyk na die veld, ek sorg vir die veldgras, God sorg vir die blomme, hy gee vir die voëls van die hemel kos. Hy sê, maar as julle nie wil nie, as jy nie God wil vertrou van vandag nie, dan is jy op jou eie, want elke dag het meer van sy eie kwaad. So Jesus sê, of jy vertrou die Here met daaglikse brood, of God kan jou nie help. Dis 'n erge ding, is 'n oordeelswoord wat hy uitspreek. Hy sê, as jy God nie vertrou vir vandag nie, en jy stres al oor môre se, want weet jy wanneer daag môre se brood op, raai wat, as vanaand verby is, as môreoggend aanbreek. So God kan nie vir jou gee wat hy nog nie gegee het nie. Maar hy sê vir jou een ding, vra vir vandag se brood, gee ons vandag ons daaglikse brood, en die Here sê, graag, ek sal, een dag op 'n slag, dis hoe dit werk. Laastens, vergewe ons ons skuld, soos ons ons skuldenaars vergewe. En as die as daai sesde seël oop gaan daar onder die altaar, nadat daai ruiters uit die 15, ek skiet, daai ruiters nou so gery het, en dan vra daai kerk in die hemel, Here, hoe lank nog voordat u ons, weet, wanneer kom maar 'n einde aan al hierdie geweld, wanneer wreek u die bloed van al hierdie gelowiges? Sê die Here, los dit vir my, los wraak vir my, kom ek trek vir julle wit klere aan, en ek sal my kerk na my toe bring, en ek sal
op my manier een straf. Julle hoef nie te bekommer nie. Nooit word die kerk in die hemel deel van die straf nie. In Openbaring 19, as Jesus terugkom om alle mag te bring, dan bring hy sy hemelse leers, maar hulle kom met wit klere, huwelikskleere, jy kan nie wit kleis jy trou klere aan nie. Hy bring nie hulle met gewapen, dan lyk hulle soos Amazones en supermense en Avengers en so aan nie. Hulle kom nie met laserwapens nie, die kerk kom met wit klere. Jesus wil nie hy sy kerk moet beklei nie. Hy het klaar die geveg, die kruis uitgeveg. So, jy hoef nie skuld, jy hoef nie mense aan te kla nie. Goed. En nou is ons by hoofstuk 13 en 14. So Openbaring bring ons by een stuk solide lewenstheologie. Dit vat jou in die lewe in. Dis waarvoor die boek geskryf is. En as jy hom nie so lees nie, dan wil jy net profesie en openbarings en tekens sê, en dan gee jou lewe in elk geval een vrees lewe. En dan gaan Openbaring nooit een boek wees waarvoor het bestem is nie. Ons onthou, Rudolf Botha het in die vorige sessie met Openbaring 13 gewerk. En ons het 'n paar dinge geleer in Openbaring. Ons het geleer die draak, kom ons vat net op, het daar in hoofstuk 12, aan die einde, het hy op die seestrand gaan staan. Die draak wat Christus se troon probeer gryp het in die hemel, en toe uitgegooi is. En ons het gesien Openbaring 12 gebeur op precies dieselfde tydstip as Openbaring 5, onthou julle. In Openbaring 5 het Jesus in die hemel ingegaan as die geslagte lam. Dit beteken by sy hemelvaart. En Openbaring 12 sluit by daai presiese moment aan, want ons sien die kind word weggeruk in die eerste verse van hoofstuk 12, vers 3 en 4, en dan gaan sit Christus op sy troon, en die Satan probeer 'n staatsgreep, en hy word uitgegooi, en hy land op die aarde, en hy is in huisarrest, hy weet sy tyd is kort, so hy kan nie by die wederkoms verby gaan nie, en hy kan nie weer in die hemel ingaan nie, so hy is onder sataniese huisarrest deur God geplaas, tyd, ruimtelik ingeblok. Die wederkoms is sy grens, en sy plafon is die hemel, hy kan nie ingaan nie. En hy is woedend, en hy begin die kerk aanval. En die kerk kry arendsvlerke, vir 3,5 jaar, word sy in die woestyn versorg. Dan onthou julle, het Satan van twee helpers gaan haal. Een dier uit die see, en een dier uit die aarde. En is sinistere beelde hierdie, dit is skrikwekkende beelde. Maar Johannes ruk die masker af. Hy wil nie vir jou sê, ken jou vyand nie. Hy wil sê, kyk hoe kyk jou aanvoeder na jou vyand. Het jy die verskil gehoor? Want ek hoor baie keer mense sê, nee, maar ons moet die Satan ken. Ken jou vyand. Nee, nee. Jy moet weet wat jou aanvoeder, Christus, met hom gemaak het. Anders is jy bang vir hom. Nergens staan aan die Bybel en jou vyand ken nie. Oet my nou dag sê, as jy allemaal in die weermacht hulle dit geleer, ek sê, nou ja, jy is nie nou in die weermacht nie, jy is nou in die Jesus sinne. En in die Jesus sinne sê hy, maar kom ek vertel vir jou wat ek van my vyand dink, en kyk deur my oë na hom. Anister, gaan jy al die boeke lees van, ek weet nie wat, alles nie in nachtmerries oor die duivel en dan sê hy lekker tevrede, dat hy jou die vrees van alle vrese opgeleid. Maar Johannes vertel vir ons die draak, kry vir hom die dier uit die see, skrikwekkende nabootser van Christus, Christus het heersers-krone, hierdie dier het krone, ook 7. Hierdie dier kry sy mag by die draak, Christus neem die boekrol by God. So, daai oomblik toe Satan in die hemel was, het hy so'n mental prentjie, so'n mental picture geneem. En hy het besluit, hy gaan alles wat God doen, omdraai, negatief. As die drie enige God, Vader, Seun en Gees, Satan gaan vir hom 'n trio by mekaar maak, die draak, die dier uit die see en die dier uit die aarde, het 'n sataniese trio en die heilige drie eenheid. God op sy troon, uiteindelik gaan ons sien, in hoofstuk 20, Satan is ook op sy troon, maar hy is nie onderwêreld ingeperk, en engel het om daar in die onderaardse diepte gegooi en toegesluit. So, sit op jou troon, ons sit jou onder huisarrest. Maar hy gebruik twee diere, die nabootser van Christus en die nabootser van die gees. En ons sien hierdie diere uit die see, hoofstuk 13, het dan alles uit al hierdie tekens van Christus na die ander kant toe, heersers-krone, maar syne het godslasterlike name, Christus het die woord van God is op Christus geskrywe, Openbaring 19. Die draak gee die mag aan hierdie dier, soos God die mag aan Jesus oorgee. Hierdie dier is gewond aan een van sy koppe, soos wat Christus die geslagte lam is, bood sy Christus se wonde na. Skrikwekkend.
geweldige sinisterre beeld. Hy lei die wereld tot aanbidding van die draak, soos wat Christus die wereld lei tot aanbidding van God. So hier is die eerste dier, hy kom boots Jesus na op aarde. Dit is hoe Satan werk, dit is sy strategie. En ek het nog bitter min keer in my lewe, as die Satankenners praat oor die Satan, het ek dit gehoor, want hulle lees nie Openbaring nie. Hulle luister somme na enige ou en gebruik hulle ervarings en maak hulle eie konstrukte en lees nog ander boeke en lees nog dit. Ek bedoel, Frank Peretti wat boeke geskryf het oor the current darkness het ergens herken en die beelde self uitgedink, maar niemand het, allemaal het het geglo vir soetkoek en die beelde net aangegee, asof Satan het kan doen. Hierdie dier is machtig in die sondige wereld, aanbid allemaal om. Net soos wat Christus op sy troon sit en die hemel om aanbid. Hy praat God lasterlik, Christus praat verheerliking. So hy gebruik die antitaal van Jesus, hy gebruik die anti-aanbidding van Jesus, hy gebruik die anti-tekens van Jesus. Hy het mag oor elke stam, taal, volk en nasie wat nie in Christus aanbid nie, net soos wat Christus uit elke stam, taal, volk en nasie mense by mekaar maak. So wat het jy hier? Een sataniese weermag wat opstaan. Tegen Christus en sy gesalfdes. Dan is daar het tweede dier, het ons gesien, saam met die draak, wat God naboots, die eerste dier, wat Christus naboots, het ons gesien in hoofdstuk 13, dan is het tweede dier, wat die Heilige Geest naboots. Hy lyk soos 'n lammetjie, onthou julle, maar as hy sy mond oopmaak, dan praat hy soos die draak. Skrikwekkend, almal wil ou lammetjie vrywe, daar is mos nou niks mooier as ou klein lammetjie. Maar die oomblik sê, hy lammetjie vat, dan hoor jy the roar of the lambs. The lambs with fangs. Die lammetjies met slagtande. Praat hy soos die draak. En dis die Satan op sy beste. Ek sê aldag, Satan kom nie na jou toe, soos ek altyd sê, met 'n visitekaartjie en sê, ek is Lucifer uit die hel. Met rook uit sy neus en 'n vurige swaard en vurk en sê, ek gaan jou volgende 30 sekondes versoek nie. O nee, Paulus vertel vir ons, onthou jy 2 Korinthe 11, Satan verander homself in 'n engel van die lig. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar, dan het ek jou. Draai die evangelie hier af, loop daar met 'n klein dwaling, gee dat ouens die Bybel net so klein bietjie verdraai, net so bietjie iets anders glo, net so bietjie ontspan, dis al. Kry net die evangelie kouer en kouer en kouer, bietjie bietjie, maak net gelowiges harte harder, sit net vrees in hulle, laat al die boeke oor my lees en met heilige benoude vrese uitslaan, as hulle van die duivel hoor. Laat duivel aanbidders die vrees in hulle injaag, dan wen jy. Dis wat Satan doen. Sy tweede dier oefen die gesag uit van die eerste dier. Soos wat Christus die wêreld lei om God te aanbid, kom die Heilige Gees en is die Gees wat ons lei om Christus te dien. Daarom praat ons ook van die Gees van Christus. Ons hoor in Johannes 14 en 16 dat die Heilige Gees net dit wat hy by Christus hoor en ons sal leer, dat hy Christus sal kom verheerlik. Nou kom hier die tweede dier, en hy fokus op die eerste dier, so hulle boots die Heilige Gees se werk na. Hy doen misleidende wondertekens, soos wat die Heilige Gees ook tekens doen, soos per Pinksterdag. En dan natuurlik die verskriklike 666 merk wat hy op allemaal slaan, wat maak dat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe allemaal wat sy merk het. En wat deur die eeuwe soveel misverstande gemaak het. Ons het al vir mekaar gesê by hoofstuk 7, kan ek het weer sê, dit is nie een vreemde beeld vir die Nuwe Testament en vir die Ou Testament nie. Die merk nie, maar dan moet jy net die Bybel lees. Onthou jy Openbaring, ek vra om verskoning by Exodus 12, 13 die uittog, wanneer God die Pascha instel, sê vir die Israeliete, jy moet dit maar gaan lees in die tekst, hierdie moet 'n merkteken wees, op julle koppe, en een merkteken op jou hand. Die Pascha moet een merkteken op jou kop wees, en een merk op jou hand. En die selfde hoofstukke sê God, jylle moet die eersgebore kinders aan my wei, eindelijk moet jylle al die eersgebore vir my gee, maar kom ons maak een offer daarvan, en dan elke keer as jylle die offer spring, dan moet het soos een merkteken op jylle handpalm, en op jylle voorkoppe wees. Deuteronomium 6, waar God seker die grootste tweede grootste tekst van alle jode tot vandag toe, Deuteronomium 6, sekerlik Exodus 20 en dan is net op sy hakke, waar God sê, hoor Israel, die Here ons God, is een.
Maar staan daar, jullie moet die, onder andere sê die Here, jullie moet my wet skrywe op jullie handpalms. Jullie moet dit vastbind als herinneringsteken op jullie voorkop. So die merk op je voorkop en op je handpalm kom gereeld in Israel voor. Als nog een paar andere teksten. En in die Nieuwe Testament gebruikt Paulus dat beeld gereeld van een merk als hij oor die Heilige Geest praat. Efesiërs 1 vers 13 en 14. 2 Korintiërs 1, 2 Korintiërs 5. Waar Paulus sê, julle is deur die Heilige Geest beseel. So die Heilige Geest merk ons, het een seel op ons, stempel ons, chap ons, hoe sal ek sê. So Christen is gebrandmerk. Christen is beseel, eiendomsmerk. So, dis wat het beteken. Dis een waarmerk van echtheid. Wat beteken een seal op een graad of op een diploma? Waarborg echtheid. Ek het, denk ek het al vertel, maar ek het een paar van my grade sommer net so opgerol en daar ergens in een kas gebeur en nou, ek dacht, toe kom ek op jou van af dat ek so opgerol het en ek sien die seal het afgeval. En daar staan, sonder die seal is hierdie graad nie geldig. En dit is my eerste graad, dit is my BA graad. So al die ander is lyk vir my dan ook nie geldig, en so moet nie vir universiteit vertel nie, maar die seel is af. So ek weet nie meer of ek my eerste graad het, en of ek Grieks nie, Hebreeus en al die goed nou kan achter my naam sit. Want die seel het afgeval. Seel waarborg echtheid. Dat die Universiteit van Pretoria, waar ook al het uitgereik het. Dit bevestig. En in die Bybelse wêreld het die keizer, en die goewerneurs en allemaal, hulle seel gehad, wat hulle afdruk met hulle seelring, bind hulle dit toe, verseel dit met was, en seel hom dan. Dan weet jy, as hy brief by jou aankom, en die seel is gebreek, lees jy hom nie. So dis hoe jy geweet het in die antieke wereld, iets is eg. Daar kom een brief van die keizer, daar kom een brief na die stad toe, van die goewerneur, die brief is geseel, toegemaak, met was, seelmerk ingedruk, jy lees die seel, want jy weet hoe lyk die keizerse seel, jy sien hy is gestempel, dan breek jy hom, en lees die brief. Dan weet jy, dis echt. Of jy brandmerk slawe, soos wat boere hulle diere brandmerk het, in die Bybelse tyd, het die ouens hulle slawe gebrandmerk. Jy loop met die merk, amper die Kains merk van Genesis 4. Jy kry die merk, en dan weet jy, dis echt. So, die Heilige Gees merk sy mense, weet Paulus. En nou kom ons by Openbaring 14, waar hierdie eindste beeld gebruik word. Dit is een aangrypende tekst. Ek moet sê, Openbaring 14 vers 1 tot 5 is een van my, as ek nou regtig waar, my top gunsteling tekst in die Bybel moet vat. As iemand vir my op die oomblik vra, wat sal my gunsteling tekste wees, sal Openbaring 14 vers 1 tot 5 onder hulle wees. Dit is vir my van die heel mooiste tekste ooit. Toe ek die eerste keer gesnap het, het ek gedink, hoekom het ek het nooit gesnap nie? Hoekom juig allemaal nie oor Openbaring 14 nie? Hoekom lees mense dit nie? Miskien omdat dit so uniek en vreemd en symbolies is, gaan ons by dit verby. Johannes begin vers 1 van hoofdstuk 14. Hy sien op die Sionsberg Christus. Sion, kom ons gaan gou stadig deur die beeld. Sion, plek van verlossing in die Ou Testament, onthou julle. Julle ken die Sions psalms. Ons onthou nog die, wat is het psalm 146, wat ek in my kinderdag sing het, dat ek nie 'n klou het wat ek sing. Die Heer is groot waar Sion stop, onthou julle, om wentel hy die dieptes op die Heer, wat? Die Heer is lofwaardig waar verhewe die berg en stad en songlans bewe. Ek weet wat dit engelik sing. Ek weet nie of julle weet wat sing my mens nie. Berg en stad wat in songlans bewe, ek het nie 'n klou wat dit beteken nie. En ek weet ook nie of die Jerusalem in songlans gebewe het nie. En Sion teen die noorde wat hom ophef, bo die, ek verstaan geniks daarvan. Dit was hieroglife, maar ek het agtergekom ons sing hieroglife in die kerk. Die ou 53 vertaling was vir my baie keer ook net so hieroglyfies vertaal. Maar, nou ja, goed hulle gesê, mens hoef het nie te verstaan nie, het een oom gesê, moet het net lees. Sê nee, dit is seker maar so oom. Wat kan mens nou sê? Mens moet nie altyd Spreuke 26 vers 3 en 4 het vir my opgeleer, wanneer jy antwoord en wanneer antwoord jy nie. In elk geval, kyk maar daar. Goed, maar feite is, jy sit met Sion, die berg van redding in die Ou Testament. Sion is die plek waar die Here is. Psalm 3, is David besig om te vlug vir sy kind Absalom. Ek bedoel, hy is die verlore seun van die Ou Testament. Hy verklaar nie net soos in Lukas 15 vers 11 en verder sy pa dood en vat sy erfporsie en waai nie.
Absalom besluit, hy maak sommer sy pa dood. Jy kan maar daar, wat is 2 Samuel 15, 16, ek denk daarom, kan jy dit lees. En nou vlug David, hy gooi nie meer die reuse met lippe dood, nie hy hardloop. Hy stel 10 byvrouwe aan om sy paleis op te pas. Weet jy hoe sleg gaan dit? As jy 10 vrouwe aanstel om jou paleis op te pas. Dit is net verskrikkelijk wat Absalom met hulle doen. Al die dinge wat ons vandag in ons eie land hoor. Waarvoor een mens net sidder, wat sy eie kind gaan aanvang. En in elk geval, terwijl David vlug, skryf hy Psalm 3. Dit is aangrypend, David is nie meer in Sion nie, hy is te voet daar die stad uit. Hy sê, Here, u sal my hoor vanaf Sion. God is nie van Sion af weg, omdat David weg is. God het nie geëmigreer, omdat David geëmigreer het. God het nie gehardloop, omdat David hardloop nie. God is op Sion. Sion is die plek van redding. Nou ja, as jy nou al een moderne Jerusalem was, of een huidige Jerusalem, ongelukkig het Sion natuurlijk verdwijn. Herodes die Grote het Sion gelijk gemaakt. En die tempel mos vergroot, toe het letterlijk Sion afgekap. En die tempel van Herodes die Grote is daar gebouw. So, in elk geval, Sion is die plek van redding. So, in ewe skielik hoor ek, die lam staan op Sion, so Jesus is op aarde, omring dier die 144.000, ons het in hoofstuk 7 met hulle te doen gehad, onthou jy? Toe het ons vir mekaar gesê, die 144.000 is nie die letterlijke 12 stamme van Israel wat daar genoem word nie, hulle bestaan nie meer nie, en in Openbaring 7 vers 9, net nadat Johannes van 144.000 gepraat het van Israel, noem hy, hulle kom uit elke stam, taal, volk en nasie. So as jy die volgende vers mislees, en wat baie ons doen, ek wil Jehovah getuie sê, daar gaan net 144.000 mense blijkbaar hemel toe, en het lomp ons wat openbaring lees soos wat hulle wil, sê dit ook, maar hulle lees nie in die volgende vers wat daar staan, het is ontelbaar nie. So hoekom gebruik Johannes net om dit weer te verfris, hoekom gebruik hy 144.000? Wel, dit is een symboliese getal van die 12 stamme maal 12, maal 1000, wat jy een volkome getal gee. 10 stamme het lang al verdwijn, want hulle het net die 2 syde stamme het oorgeblij, Juda Benjamin, 10 stamme is weg in die tyd van die profeet Hosea, 721 voor Christus het die Assyriërs gekom, toe vat hulle die 10 stamme, toe kom hulle syd, die tyd van die profeet Jesaja, koning Hiskia was die koning, hulle grawe toe die Hiskia tunnel, en Jesaja het geprofeteer, hulle sal nie Jerusalem vat nie, en toe het die ouwens gevlug. Hulle het nie Jerusalem gevat nie, God het die 2 suidstamme, maar die 10 stamme is weg, tot vandag toe, daar is net die 2 stamme oor, Juda Benjamin, soos ons van Israel praat, praat ons van die 2 suidrykstamme, en in die Oud Testament is al die profete, daar is net 2 profetiese boeke in die Oud Testament, gerig aan die Noordryk, onthou jy? Ek het al die ene genoem, Hosea, en die ander is Amos, is die enigste 2 profete wat vir die Noordryk skryf, al die ander profete, elke ander profeet, skryf vir die suidryk, Noordryk is weg, die 10 stamme. So die kerk van God word weer die volkome 12 stamme. So nou kom staan Jesus by sy 144.000, in die hemel is ons 24 ouderlinge, op aarde is ons 144.000. Christus, waar staan hy? Hy staan by sy 144.000, en kyk bykie, sy naam en sy vaderse naam is op hulle geskrywe. En ek is elke keer verstom, selfs teleergesteld, as mense nog een keer kom en sê, kyk hier die 666 merk van hoofstuk 13, en ouwens my kom wees, dis nou microskuifies wat hulle gaan implant, en bio-implante en alles, dan vraag ek altyd vir hulle, het jy 4 verse verder gelees? Het jy net jou self die guns gedoen, jy hoef nie die Bybel uit te leen nie, jy moet net per ty keer lees. Ek onthou my collega daar by Tikkies, Juri Leroe, wat die Oud Testament prof was, hy het altyd gesê, weet jy, ons het nie uitlegprobleem nie, ons te leesprobleem in die kerk. Mense lees net nie, dominees lees net nie. Ek bedoel, ek het al vir dominees gesê, ek het al vir ouwe gesê, na het ek een preek geluister, het weet jy, met alle respect, lees net jou tekst, jy het nie eens die tekst gelees nie, ek kon dat achterkom, toe ek na jou geluister het. Jy het nie eers 1 vers verder gelees as die 3 verse wat jy gekies het om oor te preek nie. Doe my net een guns volgende keer en eerbied vir die Bybel en lees dit. Want ek wil nie in die kerk sit om jou idees te hoor nie. Lees net die tekst, dan vertel jy my wat het jy gelees.
Ek het studenten letterlijk so geleer. Ek was nie die docent wat ouens moest leer preek nie, maar ek het maar die geleenthede gevat, as ek die Nuwe Testament toepas. Ek wil altyd sê, as ons exegese gedoen het, dan behoort jou preek Sondag te wees, vertel my net as wat het jy gelees, en vertel het net vir die gemeente, en hulle sal groei in hulle geloof. Vertel net vir hulle, klank net Godse woord vir hulle. Gaan vertel het net oor. Laat het dier jou systeem gaan, dier jou eie metabolisme, en gaan vertel het. So makkelijk. Maar dat is bykie harde werk. Dat is bykie harde werk. Kan nie net jou vers vir die dag vat en daarmee hol nie. Want ek weet nie waar toe hardloop jy daarmee nie. Alle gelowiges is gemerk. Alle gelowiges. Satan merk sy mense deur hy dier. Jesus merk syne. En onthou jy wat het ons in hoofstuk 13 gelees? Hy merk wie? Klein en groot. Ryk en arm. Slaves en vrye. So, daai ouens se rekenaar, mikroskyfie, chip, dingetjie, hulle het nie eens daai vers gelees nie, want gedoorie waar, gin in Afrika, sal mense, wat in modder te bly, en 25%, hoeveel werkloosheid het, mikroskyfies kan bekostig nie. So ek sê altyd vir my Amerikaanse vriende, immigreer Suid-Afrika toe, die eindtyd sal nie hier gebeur, as julle daai eindtyd lees, as julle al daai boeke lees, wat julle versprei nie, van left behind en wat alles nie. Kom Suid-Afrika toe, dit gaan ons nie tref nie. Ek sê maar lees net ook wat in hy vers staan. Alle mense, klein en groot word gemerk. Jy hoef nie eers een geld te hê of een rekenaar te hê of wat nie. Maar aan die ander kant, merk Christus sy mense. En dis 'n naboots, dis 'n sinistere beeld, Satan merk, want hy het gesien Christus merk. So Christus skryf sy naam en sy Vader se naam op ons. Op ons kop. Dis 'n aangrypende beeld. Het troostbeeld, want hoofstuk 13 sluit af met hierdie spannende, soos hoofstuk 12, onthou julle ons het ons gesê, soos jy so deur openbaring lees, openbaring 12, eindig met hierdie spannende vraag, nou, wat maak die duivel op die seestrand? En hoofstuk 13 sluit af en sê, hoe sal gelowiges bly staan? Christus se kerk, die Satan merk net links en rechts mense, klein en groot, wat van ons, hy sê, toe maar, julle is veilig, gelowiges is veilig, Christus het julle gemerk, hy staan by sy kerk. Dis die verskil. Daai ander diere is bloeddorstig. Ons gaan ook sien in hoofstuk 14. Hulle slat hulle merk, hulle dwing hulle merk af. Hy, Christus staan by sy kerk. Die 144.000. God en Jesus se name is op hulle geskryf. En ons gaan ook sien as ons in die Nuwe Jerusalem kom. Daai merk was nie af nie. Nie is die wederkoms wat hom af nie. Gaan hom daar net sien. Selfs in die Nuwe Jerusalem dra ons die merk van God. Mooi, ne? As jy openbaring reg lees, is dit troostboek. As jy hom verkeerd lees, is dit 'n groteske bangmaakboek. Keuse is joune, lees altyd net een vers verder, and the answer will be provided. Goed. En, ek het al vertel, is 'n eiendomsmerk. Almal word gemerk. En dan gebeur daar 'n merkwaardige ding. Hierdie gemerktes begin luister. En hulle hoor jimmelse geluide, hulle hoor jimmelse muziek. Kyk net, Hulle hoor geluid in die hemel uit vers 2, soos magtige water en donderweer, een bekende openbaring beeld. En hulle hoor mense wat op hulle harpe speel. Nou, ons het dit mos gelees in hoofstuk 5, die hemelse kerk het siters, hulle maak muziek. So met eens weet jy, hierdie ouens wat by Jesus staan, hoor die hemel. As it is in heaven, soos in die hemel. Nou bid hulle, Here laat die wil geskied. Nou sê die Here Jesus, goed, julle kan hoor wat in die hemel aangaan, ek geef julle die voorreg, ek geef julle 'n nuwe sendstasie, ek geef julle 'n nuwe bandwydte, die wêreld kan nie hierdie musiek hoor nie, die wêreld kan nie die hemel hoor nie, hulle kan nie, maar ek geef julle die bandwydte, om nou al die hemel te hoor. Wat doen die ouens in die hemel? Ons het ons gesien, hoofstuk 4, loof God, die allerheilige. Ons het hoofstuk 5 gesien, toe Jesus die boekrol vat, wat doen hulle? Val in aanbidding voor hom neer, aan hom wat op die troon sit, en aan die lam, kom toe al die lof, en al die heerlikheid het hulle gesing. Hoofstuk 8, ons is elke keer in hierdie superfees in die hemel, en nou kom Jesus, en hy geef sy aardse kerk die vermoë om die toekoms en om die hemel te hoor, om te kan hoor wat die Satan doodbang maak, hy vrees juist daai hemelse lof, van hoofstuk 12, van die hemel sing, uiteindelik is die oorwinning hier, jy het oorwin oor hom, wat ons aangekla het,
dankzij die bloed van die lam, is daar lof in die hemel. Nou kan die aardse kerk dit hoor. Het is net een tekst in die Bijbel wat dit vertel en dis hier. Is dit nie aangrypend nie? Jy kan nou reeds die hemel hoor. En dan kan ik het maar weer sê, sonder om het elke keer te skerp te sê, en die hemel wen lof. Lof ontplof. Luister een bykie. Wat is die taal van gelovige stans in Suid-Afrika? Hoop het geloop, ne? Hoop het toe geëmigreer, lyk het vir my. Hoop het ook aansoek gedoen, en daar is hoop weg. Gister moes ek met een boerderijgemeenskap, was daar so groot bidag ergens, waar ek moes praat, toe het ek gepreek oor hoopse begrafenis. Maar toe daag daar net een ou het opgedaag, wat hoop gesien het. Het sommer so'n klompie tekst uit Prediker en uit Klaagliedere. Toe een ou het toe hoop gesien. Toe is daar hoop, omdat een ou dit het. Maar die hemel wen hoop, en die kerk hoor die hemel, en sien die toekomst, en sing. Maar waarachtig, as Christene dit nie sien nie, is ons die meest hooplose van alle mense, die meest betreurenswaardige van alle mense. En ek is regtig bekommerd baie keer, as ek het so kan sê, oor die vlakke van hoop en die kracht van die evangelie, wat baie keer krachteloos word, wat ouens so sonder hoop lewe. Want ek kan hemelse musiek hoor, net my sendstasie elke dag oop kry. Ek moet net ander stereo kry. Maar die probleem is, soos dat die wetenskapelike nou die dag ergens een artikel skryf, the problem with the world is bad deserves more attention than good. En soos Leonard Sweet in een nieuwe boek skryf, wat nou even die dag gaan uitkom, hy sê, the media likes bad news. Good news is bad news for the media. Bad news is good news for the media. That's why bad news wins, because it's good news, as jy die spel van die woorde vind. En daarom is die stereotype van die wereld en die stereoklanke slechte nuus. Slechte nuus. Dit verkoop. Mense verspreid dit onder mekaar, jy hoef het nie eens te verkoop nie. Laat iets slegs gebeur, allemaal staan. Allemaal wil weet wat gaan aan. Ek sien op Facebook, laat iemand net sê iets slegs gebeur. Nou wat het gebeur? Dink nou die dag is iemand dood. Nou is jou pa dood, uur later. Dink ek, gedoorie waar? Het jy nie net een bykie hoflikheid en staan net terug nie? Hoekom moet ons altyd die gory details weet, as het sleg is? Maar niemand stel belang as het goed is nie. So, nou kom die Here na sy kerk toe en sê, ek het veel wonderlike ding. Jy hoef nie meer na al die gemors te luister nie. Nee, dit beteken nie, jy lees nie die koerant en nie, dit help ook net mooi niks, dan moet jy in die klooster gaan bly. En jy weet nie wat in die wereld aan gaan, jy kan nog steeds die nuus kyk, en jy kan nog steeds, jy moet geïnformeerd wees, so dat jy relevante evangelie kan verkondig. Maar dit beteken nie, word in jou neus gelei, dier die hopeloose spul nie, want dan op Brexit, exit, jy ook met jou geloof. En dan, nadat hulle die muziek gehoor het, hulle hoor, hoe sing die hemelse kerk een nieuwe lied, 14 vers 3, daar voor die troon en die vier levende wesens. Jy hoor baie detail, jy hoor detail, jy vang die radio op van die hemel, jy vang die frekwensie van die hemel, en niemand anders, vers 3, kan het leer, behalwe die 144.000 wat losgekoop is van die aarde nie, wat uit die shackles, uit die ketangs gebreek het, van hooploosheid en sonde nie. En dis hulle wat hulle nie, hulle lewe, hulle nie besoedel met vrouwe nie, bedoelende hoereer nie. Hulle, en dan hierdie goeie nuus, hulle volg die lam net waar hy gaan. Nou, die lam staan, nou begin hy loop. Want is een ding op die regte pad te wees, maar op die regte pad moet jy beweeg ook. Anders het die moeilikheid. Jy kan nou verby ons sê, joh, ek is op die regte pad, dan sal hulle vir jou sê, maar ry net op die regte pad. Jy kan nie net stilstaan op die regte pad nie, hulle gaan jou stamp. Nou begin die lam loop, en raai wat doen die kerk? Hulle volg die lam, want as jy naby die lam is, kry jy die sein hemel toe. En as jy naby die lam is, het jy hoop. Hoe sê Shane Claiborne? Hy sê, loop so naby die rabbi van Nazareth, dat die stof van sy voete op jou spat. Dan loop jy naby genoeg. Daar waar Jesus sy voete neersit, soos sy voete in die sand is, laat hy stof op jou skoene val. Dan loop jy naby genoeg. Volg Jesus. Nooit anders daarom nie, volg Jesus. Jy nooi hom nie om jou te volg nie. Jy nooi nie Jesus in jou lewe in nie. Altyd gehoor die kerk sê dit, jy moet Jesus in jou lewe innooi. Nee, jy moet Jesus in jou lewe innooi. Heere Jesus, ek, ach, wil jy nie toch maar net, kyk hoe belangrijk sê, kom jy na my toe. Nee, Jesus nooi jou in sy lewe in.
Jij vat niet die Bijbel en zet om in jouw story, en je wordt deel van die verhaal van die Bijbel. Je wordt deel van Openbaring. Dit wordt jouw kompas. Volg hulle die lam. En uit hulle woord is daar nie leens nie. Kerk van die waarheid. Waar die belt van die waarheid van die Efesiërs 6 aan het. En hulle sonder een vlek. En dan sien ek dat hulle, dat hierdie kerk, soos wat hierdie verhaal aangaan, hoor ek dat vanaf vers 6 van een engel wat in die lucht vlieg en wat met de harde stem uitroep, vrees God, vers 7, en geen om eer, want sy oordeel is op pad. Tweede engel, vers 8, roep al reeds uit, geval, geval is Babylon, sy was nog eens op die toneel nie, die engel kyk vooruit, eerst in hoofdstuk 17 kom Babylon op die toneel, dus die wereldpolitieke rijke, sal volgende keer vannacht daarby stilstaan, dus hier die Romeinse rijk en alles, en nog voordat die machtige rijke kom, het al geval. En dan de derde engel, vers 9, wat met haar de stem uitroep. Als enig iemand die dier aanbid en sy beeld, aha, hoofdstuk 13, terugflits, ons flits voor en toe, nou hoofdstuk 17, en ons flits terug. Als jij voor hierdie dier buig, die beeld, waar hy tweede dier oprig, en als jij die merk ontvang, nou hoe ontvang een mens iets? Dankie, tjap my. Dis mos hoe jy iets ontvang. Als je die merk ontvang, redelijk vrijwillig, type van. Je hoor, redelijk vrijwillig. Nie alsof ek onder dwang is, alsof ek die duivel sê, nee, moet my nie brandmerk nie. Nee, dit is reg, dit is reg. Wat sy bijvoordeel het jy? Wat krijg ek in ruil vir my siel? 7 wense uit die helheid, of wat? Wat geef my? So, ek vat redelijk gemakkelijk, sê Openbaring, vat baie mense die merk van die dier. Een op hulle hand, dan sal hulle drink, vers 10, van Godse toren, onverdind, uit die toornbeker van sy woede. Vers 10, en dan sal hulle verewig in die vuur, en in die leiding, in die teenwoordigheid van die lam wees. So lang tekst, maar God het een beker, vir allemaal wat hy merk vat, onverdinde wijn. Gou iets oor wijn vertel. Wijn was die standaard drink ding van elke dag. Vandaag drink ons graag water. Dat is die standaard drinkdingetjie. Tot en met die uitvindsel van koffie of die inbring van koffie, rechte koffie. Ek het altijd gesê, het gaan nog kom, gaan iemand uitvind. Die ander mense drink boomwortels. En nou is het so. Katvis, ja. Maar nou is daar rechte koffie terug in die land. Verbode om alle andere goeders dit te noemen. In elk geval. Die, tot en met dat die koffiekultuur in Wenen gevestig is en sovoorts, was die standaard vloeistof wat mense ingeneem het wijn. Altijd verstommend dat die kerk dit gemis het. En dat hulle net kon besluit het, jy weet, Jesus het alcoholvrye wijn gemaakt in Johannes 2. Een studie wat ouwens gedoen het in Samaria, het bevind dat die gemiddelde Jood het so rondom 1,5 tot 2 liter wijn een dag gedrink. Maar dit is een stapel voedsel. Waarmee reis die Samaritaan? Onthou jy in Lukas 10. Wat gee vir daai ou wat geval het onder die rowers? Sy wijn. Reis met wijn. Hoekom drink mense wijn? Dat is een goeie rede. Water is onbetrouwbaar. Meeste water het achtergekom maak jou siek. Maar hulle het ook achtergekom iets van wijn. Baie wijn maak jou ook siek. En daarom verdun hulle dit. Nou hoor nou wat staan hier. God sal sy wijn onverdund gee. Dan hoor hom die volle salvo, volle skop. God gaan nie sy wijn, sy oordeelswijn met water verdun nie. So dis die beeld van die antieke wereld. Jy moet die beeld verstaan. Ek onthou, toe ons in Duitsland gebleid, toe in 1997 daar by universiteit gewerk het vir 'n jaar, ek moest daar een bykie klas gee en werk, het ek een dag geluister na een gids daar in die stad wat vertel het, dat tot in die 16e eeuw, daar in die 16e eeuw, toe biskop daar een wet gemaakt, dat vrouwe nie meer as 3 liter wijn een dag mag drink. So, dit was maar een ding. Maar omdat hulle het baie verdun het, dan kry ek bykie die skop van die wijn af, maar ek kry ook die slechte effect van stilstaande water geëlimineer. Wijn het so bykie van een syweringsproces op dit.
Teken nie alle wijn was hondsleg nie, maar baie van het was. Die goeie wijn van Toscanië, die Romeine het al reeds baie, baie goeie wijn gemaakt, weet ons. Maar meeste van die wijn het die ouwens maar sommer gemaakt, en dan brouw jy homself, en dan gooi dit maar een vat, en gooi by, soos die goed is, dis soos Mampoer eindelijk, dit praat met jou. En nou sê, so dis eindelijk die achtergrond vir die tekst. God gaan nie sy oordeelsbeker, as hy hem vir jou aangee, verdin nie, as jy die merk van die dier het. So dis vir ons duidelik dis, dat daar twee merke is, Jesus sin, en die ouwens wat die dier sinne ontvang. En hier is volharding nodig, vers 12. Gelovig is, moet vastbyt. Het is nie makkelijk om Jesus te volg nie. Volharding, die oproep van die Nieuwe Testament, jy moet God sê om die Here te volg. Jesus het gesê met die saad wat op verskillende plekke val in Markus 13. Wanneer swaar kry kom, gaan geloof by die achterdeur uit vir baie mense. Wanneer teenstand kom, gee baie mense in. Paulus vertel van baie van sy helpers, wat opgegee het. In die einde van die 2 Timoteusbrief hoofstuk 4, van ouwens wat net nie meer die pad kan loop nie. Die Hebreërskrywer sê in Hebreërs 12, jy moet jou oog op Christus hou, wat jou geloof begin. Dit is een moeilike Griekse uitdrukking, moeilik in Afrikaans vertaalbaar, bedoel ek, die Griekse woord, die vol begin en vol einder van ons geloof, maar Christus alleen kan jou na die wenpaal toevat. So hou jou oog op Christus. Dis waarvoor ons opgeroep word. Want is een gevaarlike wereld. Vers 13. En toe hoor ek, hier is die aftreetekst van die Nieuwe Testament. As jy jou pensioen is, dis voorbij. Hier is jou aftreetekst. Daar is net een aftreetekst in die Nieuwe Testament. Die Nieuwe Testament dink glad nie meer aan ouderdom nie. Ek sê, ek al het vertel hier so, maar onthou jy, jy krijg geen verwysings amper op 2 na, 3 na, in die hele Nieuwe Testament. Is daar nergens eindelijk ouderdom aanduidings nie. Nogal opvallend. Ek vraag my altijd, as ek is naaks, vraag, hoe kom nie meer nie? Want in die Oud Testament, hoor jy nog so en so, het so oud geword, so, en wysheid en grysheid en al die dinge, maar die Nieuwe Testament sê die ding het omgedraai, wie is nou die belangrikste? Behalve dat die kerk het nie geloof nie, kinders. Want ons de kinderkerk, al leer ons die morele lesies, dan bring ons hulle as die groot is, na die grootmenskerk toe. Ons moet eigenlijk die grootmense na die kinderkerk toe. Dan leer ons het reg. Maar Jesus sê, die grootste is kinders. So Jesus draai dit om. Matteus 18 onthou jy, Markus 10, 13, al die tekste, waar die kinders optel na die grootste. Goed, maar die feit bly van die Nieuwe Testament, dat ouderdom is nie meer een merkteken. Of jy 10 is, of jy 80 is, of jy 6 is, of jy 50 is, die roeping op allemaal is die selle. So, hier is die aftreetekst, geseend is hulle wat sterf in die Here, hulle sal rus van hulle werk. Daar sê, as jy wil weet, wanneer gee jy rus? Jy het nou afgetree, gaan rus, nee, jy het net op jou werk, een dag vir oom gesê, want hy het nou uitgespan in die kerk, sê ek, oom, kan ek jou gauw weer inspan? nee, die Here wil nie, jy moet aftree nie, die Here sê, as jy sterf, sal jy rus, van al jou werk. So, hier op aarde, elke dag, is een nieuwe dag vir die Here, elke dag. En dan het ons een van openbaring sy seën spreek, en ek gedink ook hulle somme allemaal net weer luis, geseend is die wat sterf in die Here. Dit is een ongelooflike woord. Vriende, hierdie is die tekst, as jy nou regtig, en daar is niks meer verkeerd om vir iemand die tekst te gee nie, moet my nooit verkeerd hoor, jy moet net die context ken, dat is al wat ek vraag. Hierdie is een wonderlike tekst, geseend is iemand wat in die Here sterwe. Geseend is iemand wat in die Here sterwe. O, dit is mooi. Want jy kan ons die hemel sien, jy hoor die muziek, nou kom jy, jy gaan nou na die feest toe. Geseend is iemand. Hulle groot rus het aangebreek en hulle dade, bedoelende hulle navolg van Jesus, kom op hulle hakke, daar in die hemel. Openbaring het 7 saligsprekinge. Julle ken die saligsprekinge van Matteus 5. Nou daar waarmee die bergrede begin, geseend is die armes van gees, die sagmoediges, die nederiges, die honger en dors na geregtigheid mense. Kyk net, ek het hulle gou gaan luis net, Openbaring 1 vers 3, geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees. Makarios is die Griekse woord.
geseend. God reken jou baie gelukkig. God reken jou voorspoedige. So wat word in die Nuwe Testament seën? Kom ons antwoord gou daai vraag, want dit hoor jy baie. Daar's baie misverstande onder die Christene. En dis ook nie verkeerd om te sê as dit met jou goed gaan en jy voorspoedig is, dis nie ook seën nie. Maar ek dink meeste Christene sit 'n punt na dit. En jy is ongeseend as jy nie voorspoedig is en 'n werk het en 'n toekoms het en so aan. Die Nuwe Testament verskil. Hier is wat die Nuwe Testament onder seën beskou. In die Ou Testament in die tyd van die aartsvaders Abraham, hulle was dit om 'n land te hê en verder na Abraham, om 'n land te hê, om lank te lewe, was seën. In die Nuwe Testament is die lys van seën soos volg, as jy Openbaring kan lees, is jy geseënde. As jy hom kan lees. Tweedens, 14 vers 13, as jy in die Here kan sterwe. O, daar kan nie 'n beter dood wees, 'n beautiful death, as om in die Here te sterwe. Om in die Here se arms te sterwe. 16 vers 15. Geseend is die een wat nog op aarde is, wat nie sterf in die Here nie, maar wat lewe tot by die koms van die Here, wat wakker bly en sy klere reghou as die lam kom. Geseend is die wat gereed is. Dis mooi, né? So die Here sê, as jy kan volhard, as jy elke dag sê die Here kom, ek is gereed. My ouma Joubert het altyd in my ons kinderdae, sy's vroeg dood in my lewe. Was 'n wonderlike vrou gewees. Sy het altyd gesê, "My kind, jou tassie moet elke dag gepak wees." Ons het nooit vergeet nie. Sy het so elke keer as sy vir ons gebid het, as ons by haar gekuier het, sy gesê, "Onthou dat julle tas gepak is, want die Here gaan julle kom haal. Onthou sy klere." Ek het nooit geweet nie, maar dis hierdie teks. Hou jou klere reg. Dis hierdie teks wat my ouma bedoel het. Geseend is jy as jou tas elke dag gepak is as die Here kom. 19 vers 9. Geseend is hulle wat na die bruilofsmaal van die lam uitgenooi is. Sal kom daarby, is aangrypend. Kan jy dink, jy is genooi na die grootste fees van alle tye? Kan jy dink, jy is op die A-lys van die belangrikste ete, wat die hele heelal, die fees wat die hele heelal ooit het. Geseend is jy sê, ek is genooi, Jesus het my genooi, na die bruilof van die lam. Ek het 'n kaartjie. Ek meen, dis die golden circle in die hemel. Dolf Kreer, wat hier gewerk het as leraar, vertel op 'n dag vir my, toe ons soms so sit op praat, typies Dolf, so rustig en nederig, vertel hy vir my, hy het een keer in Buckingham Paleis geëet. Ek sê, ja, nee, en ek het al by McDonald's geëet. Hy sê, nie ernstig. Ek sê, ja, kom aan, Dolf. Ek sê, vertel. Hy sê, nee, hy ken iemand wat 'n loodgieter is in die paleis. En toe reël hulle dat hy daar kan gaan eet. Ek sê, wat? Ek dink, jy kan dit op jou CV sê, Dolf, gemeente sal jou beroep net op grond daarvan. Die dominee wat in Buckingham Paleis geëet het. Ek meen, hoeveel ouens kan dit sê? Maar jy verstaan die punt. Om te dink, jy kan vir almal vertel, ek het saam die, I ate with royalty. Ek bedoel, as jy nou regtig saam met iemand groots eet, as iemand nou vir jou sal vra, wie is die belangrikste ou met wie jy al geëet het, ek bedoel nou in die wêreld. Maar jy kan sê, nee, ek, nie eintlik baie nie, maar my vrou en my man, hulle is baie spesiaal, my kinders. Maar weet jy wat? Ek is op die gastelys van die hemel. Geseend is jy. 20 vers 6, sien dit word meer na die einde van Openbaring toe. Geseend is die wat aan die eerste opstanding deel het. Bedoelende, die eerste opstanding, Johannes praat van die tweede een, bedoelende as jy na jou dood by die Here is. Die eerste opstanding. As jy by die Here kan wees. Geseend is die wat in die Here sterwe. Geseend is die wat gereed is. 22 vers 7, soos wat hoofstuk 1 begin het, geseend is die wat die profesie lees, sê hoofstuk 22, geseend is die wat die woorde hoor. Doelende, dit hoor en bære in jou hart. Dan 22 vers 14, geseend is die wat hulle klere gewas het en was. Bedoelende in die bloed van die lam. Geseend is die wat hulle klere met die hemelse waspoeier was. Geseend is die. Hoor jy hoe baie keer word die beeld van klere in Openbaring gebruik? Die wit klere, die onrein klere. Onthou julle hoofstuk 7.
die ons met die wit kleere, wie is hulle? Dis hulle wat gewas is in die bloed van die lam. Ons gaan sien in hoofstuk 19, dis die hemelse kleredrag wat uitgereik word vir die kerk. So geseend is jy, as al die wonderlijke dinge gebeur, as jy deel het van al die saligsprekinge. Vers 14 van hoofstuk 14. Johannes kyk toe op, ons laaste paar minute, en hy sien die seun van die mens, vers 14. Die gunsteling beeld wat Jesus vir homself gebruik, onthou julle, die interessante is, dat die enkele beeld wat Jesus die meeste vir homself gebruik, is in die kerk die een wat die minste vir hom gebruik word. Ek hoor amper nooit dat iemand bid, seun van die mens nie, iemand Jesus so aanspreek. Dis die beeld wat Jesus vir homself die meeste gebruik. Ek hoor graag dat mense Hebreeuwse name vir God aanhaal, en dat hulle sulke lyste het van al die Hebreeuwse name. Maar ek sien nooit dat mense dit in die Nuwe Testament doen nie, met die Nuwe Testament. Ek sê altyd vir ons, dis nog Ou Testament, met die Nuwe Testament. Die twee terme wat Jesus graag vir hom gebruik is, seun van God, seun van die mens. En nou sien Johannes die seun van die mens, soos per Daniel 7, die seun van die mens, per Daniel 7, die seun van die mens wat in die hemel is, met sy goue kroon en sy skerp sekel, en een ander engel wat uit die hemel uitkom en sê vir Jesus, hy met sy sekel insit, en dis 'n oes, dis wat die boere mee af oes, die oes inbring. Jesus is gereed om te oes, gewoonlik het hy 'n swaard, gewoonlik, maar die seun van God het nou 'n sekel daai om die oes mee af te sny. En die aarde, met ander woorde is 'n beeld wat jou na die wederkoms toe vat. Nog 'n engel vers 17 kom, en hy het ook 'n sekel om mee af te sny. En vers 18, nog een kom van die altaar uit die hemel uit, daai altaar waar die gebede van gelowiges is van hoofstuk 8. En hierdie engele kry opdrag om hulle sekels in te sit, en om hierdie druiwe oes in te samel, want hierdie druiwe is gereed. En dan sien ons hoe hulle sekels swaai, vers 19 en 20, en hoe die wynpars getrap word. En ons lees hoe hierdie wyn so 1600 stadia vervloei. Dit is 'n skrikwekkende beeld van hierdie oes, dat God kom om die oes in te samel. Dit vertel van oordeel, dit vertel van straf op die goddeloses. Onthou jy, dit begin met die beker van wyn, wat God onverdind gee. Nou maak God daai wyn. Engele maak dit, sy oordeelswyn. En dit is die straf. So vriende, die Nuwe Testament ken nie een soort alversoeningsleer. Die Nuwe Testament weet daar is 'n oordeel. Die Nuwe Testament weet daar is 'n oordeelsdag, en daar is 'n oordeel post mortem, na die dood. Die Nuwe Testament gebruik dit nie as bemarkingsmateriaal vir die hemel, soos wat baie Christene soms doen. Maak ons bang met die hel, dan hoop jy kry hulle in die hemel. Jy kan nie die oppositie gebruik om oor die hemel te praat nie. Dit is net dood eenvoudige feit. Dit is al wat Johannes konstateer, die realiteit van wat hy sien. Die realiteit is, daar is mense wat buig voor die dier, wat sy merk vat, wat hom aanbid, wat hom dien, en God gee genade, dis die boek, sy verhaal ook. God wil uitstel en uitstel, want hy maak nie mense vir die oordeel nie, maar daar kom 'n dag, al op die einde, op die laaste dag, God stel uit tot op die allerlaaste, en as hy net nie meer kan nie, dan is daar ook 'n oordeel wat wag. Is jammer dat die kerk deur die eeue die oordeel, so monsterachtig, al wat die kerk amper oor gepraat het in die Rooms-Katolieke traditie deur die middeleeue, het die mense net met die vuur van die hel en die vage vuur. Dit is 'n realiteit, dit is 'n werklikheid, die feit is net, Christene weet mos, hulle is gemerktes, geseëndes van die lam, wat nou rus in die Here, wat nou rus van al hulle werke, waarvan hulle nou gaan rus. So op aarde gaan jy besig wees, en in die hemel is daar vreugde. Kom ons vat saam, Openbaring 14, sluit aan na daai skrikwekkende hoofstuk 13 van die diere, terwyl Satan die sataniese diere merk Christus sy mense, lei sy mense, vat hulle op die pad, sodat as hulle sterf, hulle in vrede sterf,
Daar is twee engelen wat gereed staan, of een paar met die oordeelsbeker, wat God voor al die satanische dieren geeft. Tot zover. En dan sluit dit af met dat beeld, en dan gaan ons eeuwenskielik weer in hoofdstuk 15, wat baie, baie kort hoofdstuk is, en in hoofdstuk 16 gaan ons weer een keer van die oordeelsbekers raakloop, een nieuwe toneel wat op die tafel kom van hierdie wraakbakke in hoofdstuk 16. Ons gaan in hoofdstuk 17, 18 Satan sy laaste troefkaart raakloop, Babylon, die vrou wat haar woonplek het by die sewe berge, en ons weet onmiddellik, dis 'n leidraad, verwysing na Rome, Rome was op sewe heuwels gebou, en in hoofdstuk 18 is haar begrafnis, en allemaal huil dat het bars, maar niemand staan nabij nie, hulle is bang, hulle val ook in die graf, so die seemanne, allemaal wat het haar geld gemaakt het, huil dat het gons, en dan in hoofdstuk 19, is ons by die einde van die eindtijd, gaan ons huwelik toe, gaan ons saam trouwe vier in die hemel, ons is op die uitnodigingskaart, trek Jesus sy wit kleed, nee, Jesus kom nie, amper seker groot fout, maar dit bly 'n groot verrassing nog, ons sal dit nog lees, wat sy kleren Jesus mee aarde toe kom, sy kerk kom met fijn wit helder kleren, nie Jesus nie, en dan is daar nie eens meer een gevecht nie, hy vat sommer net die dieren, gooi hulle in die asblik, al wie oorblij is die Satan, ons lees in hoofdstuk 20 vers 1 tot 6, waar die rakker weggekryp, hy was al die tyd in huisarrest, terwijl die duisendjarige vrederyk in die hemel afspeel, weer een keer word hy tekst so vrot gelees dier baie ouwens, asof het op aarde is, daar staan is in die hemel, allemaal wat sterf sluit daar by Christus aan, as hy 1000 jaar om is in die hemel, kom Christus aarde toe, so dis net een nieuwe manier om die tyd tussen hemelvaart en wederkomst, op aarde 3,5 dae, in die hemel 1000 jaar, volkome tyd, as het voorbij is, kom Christus, so hy het laat die twee dieren van Satan uitgehaal, wie bly oor Satan, maak hom los, vat om, gooi hem in een vierpoel, en eeuwenskielik is die einde daar, 20 vers 11 tot 15, staan ons allemaal voor die groot wit troon, word die boeken oopgemaak, en vat 21 tot 22 vers 5, vir ons vir die diep kyk in die lewe, ander kan die wederkomst, en sluit die res af, mooi boek, nee, ek hoop dat die liefde vir die boek al hoe groter word, mag die Heere daad dit gee, kom ons bid saam, Heere, dankie dat u die mag het, die sleutels het, van dood en doderyk, dankie dat u heerskappy nie een einde het nie, dat het vir altyd aanhou. Dankie dat u ons gemerk het met die naam van God en die eie naam. Dankie dat ons u kan volg, Here, maar nou in hierdie week gaan ons ander musiek hoor, ons gaan die wêreldse hooplose musiek hoor. Geef ons nuwe gehoor, nuwe gehoorstukke, loop nabij aan ons asseblief, laat ons u volg, sodat ons nuwe musiek kan hoor, en op die maat van nuwe musiek kan lewe. Asseblief, Here. En hou ons veilig, hou ons in die hand as die geseëndes van die Here. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie.